Goeiemôre. Kan almal hoor? Klank aan, daar is hy. Baie welkom vanoggend hier by ons in die kerk en ook almal wat daar by die huis op die internet kyk. Julle is almal welkom rondom die woord. Lisa gaan vir ons net nou die prediking hanteer vanuit Esegiël en Markus. Maar eers net 'n paar afkondigings. Verjaarsdag, iemand wat vandag dalk verjaar. En dan fokus ons op die ouens wat bo 70 is. In die week wat voorlê is dit Frik van Oudtshoorn, Annemarie Jansen, Theo van Wyk en Nita Eksteen. Baie geluk met julle verjaarsdag. Ons doen voorbereiding vir mense wat siek is en operasies ondergaan het. Ons dink aan Elna Foster en Piet Smit. Hulle is nog besig met kankerbehandeling. Baie sterkte daarmee. Ons dink aan mense wat met gesondheid sukkel, Gert Nel, Piet Schreder. Ons dink aan hulle. Jan Botha, ons koster, is positief getoets vir COVID. So as jy dalk verlede Sondag hom 'n drukkie gegee het, kyk maar na jouself en hou dop vir simptome. Dan Chantel Knoetse, een van ons gemeentelede, se broer se dogter was in 'n motorongeluk ruk terug en sy is nog steeds in 'n koma. Dit gaan regtig sleg daar in die hospitaal. Celine Foucher. Ons dink aan haar familie herstel na die motorongeluk. Dan het ons verneem dat Annette Herbst oorlede is. Dit is Estelle Crawford se suster. Ons dink aan die familie in die hartseer tyd. En oom David van der Merwe is ook in die week oorlede. Ons dink aan Marie en die kinders, die familie. Baie sterkte ook vir julle verder. Oom David se begrafnis is donderdagmiddag 2:00. Ons is nog nie seker oor Annette se datum en tye nie. Vandag is die kerklike bedag vir jeug en katechese. So as jy ergens kleinkinders het of selfs nog kinders in die huis het, ergens in 'n gebed neem 'n oomblik en doen voorbereiding vir ons jeug en spesifiek oor ons katechese in die kerk. Ons het die afgelope week kerkraadsvergadering gehou. Baie dankie vir julle volgehoue voorbereiding vir die kerkraad en sy werksamehede. Ons finansiële terugvoer vir die eerste 3 maande van ons finansiële jaar, maart, april, mei. Ons het 'n begrote tekort gehad van R202.000. Dis op die begroting. Maar dit het nie gerealiseer nie. Ons werklike tekort is net R8.000. Maar baie dankie, die kerkraad wil graag sy dank uitspreek aan almal wat so getrou met finansies ook die gemeente ondersteun. Ons uitgawes is baie minder ook nou met die COVID-tyd, maar ons inkomste het ook afgeneem hier in die beperkings waarmee ons te doen het. So doen asseblief voorbeding vir die gemeente, vir die kerkraad en baie dankie vir julle volgehoue ondersteuning. Ons het ook op die kerkraad kennis geneem van die Poppia wetgewing. Ons praat sommer van Poppy. Protection of Personal Information Act. Elke lidmaat sal moet toestemming gee dat ons sy gegevens in die kerk mag gebruik. Dis nuwe wetgewing, landswetgewing. Hiervoor lê 'n blaadjie, inligtingblad oor die nuwe hantering van inligting hier by ons in die gemeente. Hier op ons rekenaar is al die lidmate se gegevens. Geboortedatums, naam van telefoonnommer.
Ons het daarom nog nooit iemand sy telefoonnummer verkoop aan 'n telebemarkingsagentskap nie. Daarvoor hoef julle nie bekommerd te wees nie. Maar jy moet instemming gee dat ons jou inligting mag hê en mag gebruik vir kerklike gebruik. Die wet tree in werking die 1 Julie, maar lees so intussen die inligting op die pamflet asseblief. Die kerkraad het ook besluit, ons sal ergens moet begin dink oor hoe en wanneer vorentoe rondom ons COVID beperkings op die kerk, maar ook ons as gemeente se veranderde omstandighede. Nou dat Dominee Christo weg is en ons net 'n een predikantspos gemeente is, so die dinge is alles op die kerkraad se tafel. Ons vra dat julle saam dink, gesels met ons en doen voorbereiding vir hierdie prosesse. Baie dankie vir almal wat Vrydag betrokke was by die voorbereiding van die worsbroodjies en kom koop het daarvan. Ons inkomste op die worsbroodjies was R2,900. Baie dankie. Oor 2 weke, Vrydag 25 Junie, is kerk Kerry en Reis. Bestel by die kantoor asseblief. Koek en taart is deurlopend beskikbaar. Plaas net jou bestelling by die kerkkantoor. Baie welkom. Dis ons bazaarpoging, so tussendeur. By die deure en die voor lê ook 'n bazaarkoevert vir ons spesifieke bazaar bydra. So jy kan op hierdie manier ook daaraan deelneem. Die boekekamer is oop na die erediens, so ook die wit olifante op 'n Sondag na erediens, maar ook op 'n Vrydag van 9 tot 12. As jy daar by die huis van iets wil ontsla raak, dis nou iets wat nie kan beweeg nie, kom bring dit gerus na die wit olifante toe. Pretoria evangelisasie, hulle afkorting is PEN, ek weet nou nie altyd waarvoor die letter staan nie, maar hulle is in die winter altyd besig met 'n groot insameling, hulle noem het winterhoop. Dis klere, handskoene, warmgoeders, komberse, bring dit kerk toe asseblief, ons sal dit by hulle gaan aflever. Johan de Tooy is ons kontakpersoon, ons winterhoop geleentheid so met die winter saam. Dan ook nuus van ons ou klere. Ons kan nie op die oomblik ou klere elke laaste Vrydag van die maand verkoop nie, vanweë die COVID-beperkings. Maar ons het hulp nodig om bietjie te sorteer van die goed, want daar het baie mense ou klere kom aflaai by die kerk, en dit moet gesorteer word asseblief. Johan de Tooy is ons kontak daar via die kerkkantoor. Maak gerus kontak, laat ons op 'n dag al die goedertjies bietjie kan uitsorteer. En intussen dankie aan Vivian en Elsa, hulle het voorgeloop daar, hulle het nou staan ons 'n bietjie terug met die reëlings, maar baie dankie ook vir hulle leiding wat hulle daar gegee het. Dan is ons besig om te beplan so 'n bietjie rondom 'n uitreik vanuit die gemeente. Ons beplan om by die Sonskynhoekie Plakkerskamp 'n draai te maak. Ons het nou al reeds kontak gemaak met hulle. Hulle behoefte is sanitasie, kos, vervoer kliniek toe. Hulle soek, hulle het 'n groot behoefte aan maskers. Nou om hierdie masker te maak wat ek aan het, is baie maklik. Jy maak hom sommer baie vinnig en hy sit met velcro hier agter vas. So as iemand bereid is om te help maak aan die goeders, daar is 'n resept vir hom, jy kan dit kry en help maak aan 'n maskers ook vir die Sonskynhoekie Plakkerskamp. Dan wil ons graag die DBV so 'n bietjie ondersteun hier by ons in Centurion. Hulle het behoefte aan komberse, katsand, kos vir klein hondjies, speelgoed vir die katte. In die kantoor is daar behoeftes vir skryfbehoeftes en hulle het 'n weeklikse mark as ons vir hulle kan help ook met goedere skenk vir die mark van hulle. Skakel vir Lisa Holzhausen
sy neem vir ons leiding daar met hierdie uitreik, ook die sonskynhoekie. Ons sal die datum wat ons vir sonskynhoekie sal gaan kuier, sal ons vir hulle vroegtydig vir hulle deurgee. Om by die DBV te gaan kuier is 'n ander probleem, jy moet 'n tetanus inspuiting hê. Hy hou 5 jaar om jouself te beskerm daar tussen die honde. Maar goed, ons sal al hierdie inligting nog met julle deel as ons op 'n dag by hulle gaan kuier. Dit is al ons afkondigings. Kom ons raak 'n oomblik stil. Kom ons buig die hoofde saam. Die regverdiges sal sterk wees soos palmbome, soos hoë seders op die Libanon. Hulle vind hulle krag in die huis van die Here en groei op in die tempel van ons God. Selfs in hulle ouderdom sal hulle nog toeneem in krag. Hulle sal fris en lewenskragtig wees. So sal dit wys dat die Here regverdig is. Daar is geen onreg by hom nie. Hy is my rots. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Ons gaan saam sing tot eer van die Here. Lofliedere, aanbiddingslied. Kom ons staan en sing lekker saam vanoggend.
sing voor God 'n nuwe lied. Hy het net een vers, ons sing dit een keer saam. Lied saam sing, Halleluja, U is koning. Maar hy het so 'n byvoeging, kom ons sing die vers lekker saam. Ons hemelse Vader, dis voor U, ons God, ons koning, wat ons buig. U die Skepper God, van ewigheid tot ewigheid. U is ons God. Ons aanbid U. Ons wil U naam loof en prys. En ons saamwees vanoggend, Here, met die woord in ons hand, weet ons dat U ons sal aanraak met die teenwoordigheid van U Gees, dat U ons met U woord sal toerus om as U kinders in hierdie wêreld te kan lewe. Hierdie wêreld wat so de mekaar is, so vol geweld en haat. Ons vra dat U ons in die hand sal vashou. Vooral in hierdie COVID-tyd, met die vreeslike toename in bevestigde gevalle. Ons bid vir lidmate, vir mense in ons land wat positief getoets het, wat baie siek is. Dat U vir hulle genesing sal gee.
Here, maak ons extra versigtig in hierdie tyd. Ons bid vir ons jong mense in die land, in die kerk. Ons bid vir ons kleingroepleiers wat betrokke is by katechese, kerklike onderrig aan ons kinders. Dankie vir elkeen wat leiding neem in die bediening aan ons kinders. Ons bid vir huisgesinne, dat u met u gees teenwoordig sal wees en leiding sal gee. Ons bid vir hulle wat bedroef is in die gemeente, wat geliefdes aan die dood afgestaan het, wil u self vertroosting gee. Dankie dat ons ook met 'n woord, met 'n daad, kan ondersteuning gee en verligting gee. As ons nou rondom u woord by mekaar is, daaruit saam gaan lees, wil u vir ons gefokus hou. Geef ons insig, dat ons kan hoor, dat ons kan verstaan. Geef ons krag om te gaan doen in die week wat voor ons lê. Ons buig in afhanklikheid voor u. En ons doen dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Dankie Lisa, jy kan vorentoe kom. Karl, as jy miskien net my rekenaar gaan wegvat, ek wil nou hier uitklim. En dis nou nie nodig omdat dit sigbaar hoef te wees nie. Daar is hy, dankie Karl, dankie Lisa. Goeiemôre gemeente, baie welkom by vanoggend se erediens. Het julle al ooit ervaar hoe dit kan voel, asof jy net die een slag op die ander een ervaar? Hoe dit kan voel asof die lewe jou bene onder jou uitslaan. En dan, net soos wat jy weer opstaan, die lewe terugkom en jou weer afslaan. Hoe het dit vir jou maak voel toe dit gebeur het? Wat se gedagtes gaan deur jou kop wanneer jy voel dat jy net nie 'n breek kan kry nie? Word jy moedeloos? Word jy gefrustreerd? Of kwaad? Of sien jy dit as 'n geleentheid om sterker te word? Dit te sien as 'n situasie waar jy iets kan leer. Nou ons gaan vandag uit twee gedeeltes uitlees en ons gaan op hulle fokus. Ons gaan uit beide Esegiel 17 vers 22 tot 24 lees en Markus 4 vers 26 tot 29. En ek wil ook vra dat ons beide hierdie gedeeltes in die agterkant van ons kop sal hou deur die loop van die preek. Ek gaan ook geleentheid gee vir die wat hulle Bybels hier het om gou daar oop te maak, maar die gedeeltes sal op die bord beskikbaar wees. So sê my Heer, die Here, ek sal self die boonste top van 'n seder neem en dit inlê. Van die boopunt van sy lote sal ek 'n sagte deel afblik en ek sal dit self plant op 'n hoë en verhewe berg. Op die hoë berg van Israel sal ek dit plant en dit sal lote maak en vrug dra. Dit sal 'n luisterryke seder word en al die voëls, al die gevleeldes, sal onder hom tuis wees. In die skadu van sy blare sal hulle 'n tuiste vind. Dan sal al die bome in die veld besef dat ek,
die Here die hoë boom laag maak en die lae boom hoog. Ek laat groen bome verdroog en ek laat droë bome bloei. Ek die Here het gepraat en ek sal dit doen. En dan met Markus 4. En hy het gesê, die koninkryk van God is soos 'n man wat saad op die land uitstrooi en nag na nag gaan slaap en dag na dag opstaan en die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Die land bring die graan van self voor. Eers 'n halm, dan 'n aar en dan die koring vol in die aar. Wanneer die graan ryp is, steek hy dadelik die sekel in, omdat die oestyd daar is. Net tot daar. Wat se ooreenstemming is daar tussen hierdie twee tekste? Is dit dat beide oor natuur praat? Is dit dat iets geplant word en groei? Of is dit dat iets gegroei het en dan afgekap word? Dink vir 'n oomblik daaraan. Hoe interpreteer jy hierdie teks? Die boek van Jesegiel se gebeure vind plaas tussen 597 en 571 voor Christus. En die evangelie van Markus vind plaas 70 na Christus. Hy was toegeskryf. Hierdie twee gedeeltes is wêrelde uit mekaar uit. Maar tog praat hulle beide met ons vandag. Hulle loop hand aan hand. Dis eintlik interessant hoe een teksgedeelte op verskeie maniere geïnterpreteer kan word. Maar 'n bietjie konteks is altyd nodig met 'n interpretasie. Met die boek van Jesegiel is die konteks dat hierdie boek se gebeure gedurende die tyd was wat die Israeliete in ballingskap en weggeneem was deur die Babiloniërs en deur hulle koning Nebukadneser. Jesegiel was 'n profeet. Maar voordat hy profeet geword het, was hy en sy pa priesters. En nou, ek dink ons almal ken die naam Nebukadneser. Hy is eintlik een van die koneksies tussen Jeremia, Jesegiel en Daniël. Hierdie tyd van Jesegiel of die gedeelte waaraan uit ons lees, is waar al drie hierdie mense aktief was in Israel. Jeremia en Jesegiel was besig om te profeteer en Daniël was meer 'n siener as 'n profeet. Nou Jeremia het in totaal 40 jaar lank geprofeteer en rondom die 34 jaar merk het Jesegiel op die toneel gekom en met sy bediening begin. Daniël se visioene het eers later begin, maar sy wysheid en vroomheid was wel bekend toe Jesegiel se bediening begin het. Nou hoekom is hierdie relevant? Jesegiel se boek is eintlik bekend vir hoe kronologies hy is. Daar is so baie akademikuste wat sy boek gebruik om tye vas te stel van ander antieke gebeure. Jesegiel het 'n punt daarvan gemaak om al die datums neer te skryf soos wat iets gebeur het. En hierdie inligting gee vir ons ook 'n idee van hoe Israel gelyk het op hierdie stadium. Dit was 'n baie swaar tyd gewees, want in 597 voor Christus het koning Nebukadneser vir Jerusalem ingedring. Dit is ook hierdie tyd wat die eerste golf van ballinge weggevoer was. Ongeveer 10,000 mense. Hulle was weggeneem in ballingskap in en hierdie eerste golf van mense was deur die Babiloniërs gesien as die mees invloedryke mense van Israel. Die Babiloniërs het gedink dat as hulle hierdie mense sou wegneem uit hulle land uit en sou verstrooi en in ballingskap insit, dan sou Israel verklim, hulle sou ingekrummel het. Jesegiel was een van hierdie ballinge gewees. Hy was weggeneem van sy huis af in Juda en moes in Babylon bly. Hy kon nie sien hoe dit met die mense wat moes agterbly gaan nie. Maar
Israel het nie so ingekrummel soos wat die Babyloniërs voorgehoop het nie. Soos ons nou weet, was Jeremia, Esegiel en Daniel nog steeds besig om die volk na God toe te lei. Van al die punte van die wêreld af. Israel het as volk voortbestaan en hulle het geloofsleiers gehad. Met Esegiel 17 het daar 'n groot ramp oor Israel gekom. Want Juda se koning, koning Sedekia, het besluit dat hy wil teen koning Nebukadneser rebelleer. Maar koning Nebukadneser het so terugbeklei dat Jerusalem en die tempel binne 'n paar maande vernietig was. Die mense in ballingskap soos Esegiel het eers maande na hierdie gebeure uitgevind hiervan. Kan julle net indink hoe dit moes voel om jou hele stad, jou tuiste, jou kerk vernietig te sien? Absoluut verpletter. Die Israeliete ver en naby het gevoel asof hulle bene onder hulle uitgeslaan was. Maar God stuur toe 'n boodskap vir Esegiel en vir koning Nebukadneser. Hy sê dat hy 'n sagte deel van die boonste lote van 'n sederboom gaan afpluk en hy sal 'n hoë berg kies om dit te plant. Hierdie hoë berg verwys na Sion toe. En die geplante loot sal dan groei tot 'n magtige sederboom wat beskutting sal bring vir al die gevleeldes met sy blare en sy skaduwee. En al die ander bome sal sien dat God alles wat hoog is laag maak en alles wat laag is hoog maak. Hy kan groen bome uitdroog en hy kan uitgedroogde bome weer vrugbaar maak. Met Markus word die gelykenis gegee van die saaier wat saai, maar nie die grond of die oes versorg nie. Nadat hy gesaai het, gaan hy aan met sy lewe en los dat die natuur sal oorvat. Hy bekommer hom nie oor die saad nie, of dit waterkort of enige voedingswaarde nie. Markus 4 sê juis ook dat die saaier nie weet hoe die grond die saad ontkiem nie, maar hy los dit net, want hy kan nie gepla wees nie. In daardie tyd het mense baie moontlik nie die wetenskap verstaan agter plantgroei nie. So hierdie saaier het net bloot vertrou dat die grond vir die saad sal opbring en dit vrugbaar sal maak. Stap vir stap groei hierdie saad. Eers kom die halm, dan die aar en dan die koring in die aar. En die oomblik wat hierdie plantgroei voltooi is en dit 'n volledige oes is, kom die saaier en kap dit alles af met sy sekel. Al hierdie werk om dit op te bring is net sommer dadelik afgekap. Hierdie gedeeltes kan op verskeie maniere geïnterpreteer word. Met die Bybel is daar nie net een interpretasie nie. Per teksgedeelte nie, want die Bybel kan nie net in swart en wit gelees word nie. En die Bybel is eintlik 'n hele grys area. Geen twee mense sal dieselfde teks op presies dieselfde manier interpreteer nie, want geen twee mense het presies dieselfde ervarings of denke nie. Nie eers tweelinge nie. So wat se temas sien ons in hierdie tekste? Ek het vroeër juis gevra wat se koneksie julle kon sien. Is dit die natuur, die groei van iets of die afkap van iets? Of is dit iets heeltemal anders? Een moontlike interpretasie is dat wanneer iets groei, dit weer afgekap kan word. Soos wanneer ons voel asof die lewe net een slegte ding na die ander ding oor ons pad bring. Ons kan voel asof ons net nie asem kan kry. Nee, ons kry nie eers kans nie. En dat die oomblik wat ons weer opstaan, wat op sy eie nie 'n maklike ding is nie, dan kom die lewe en slaan ons weer plat. Dink aan die saad. Dit vat so baie werk van die natuur af om dit op te bring, om dit te help om te groei, maar
Sodra dit sterker voldoende is, dan kom daai saaier met sy sekel en sny alles af. In sulke omstandighede kan ons so moedeloos word, asof ons nie meer wil probeer nie. Ons wil nie meer probeer opstaan nie, want dit voel amper asof dit nie meer die moeite werd is nie. Of ons kan gefrustreerd word en kwaad word en vra wat nog? Wat wil nog verkeerd loop? Of ons kan ons persepsie verander. In plaas van om te dink dat ons as die saad afgekap word, kan ons eerder dink dat ons geoes word. Daar gaan iets goed uit hierdie situasie kom. Iets wat hierdie moeilike omstandighede ons eintlik voor voorberei het. Daai reis van groei het vir ons soveel sterker gemaak dat jy nie sal inkrimmel onder hartseer of druk nie. Jy sal nog steeds kan voortgaan soos die Israeliete voortgegaan het. Esegiel hulle het vir die volk herinner dat God tog met hulle was, dat hy vir hulle krag sal gee om deur hierdie droefheid te kom, en dat hulle nie in sal krimmel soos die Babyloniërs gehoop het nie. En dink ook daaraan dat as jy eerder geoes word deur daardie sekel, dan sal die grond beskikbaar word vir 'n nuwe oes, 'n nuwe opbrengs. Daar sal nuwe saad geplant word en 'n nuwe oes gelewer word. En daardie oes word ook nie net weggegooi nie, want daar word iets goed met dit gemaak. Graan kan tot meel en tot brood lei. Kos, iets goed. Ons as mense sal altyd kan groei en versterk. En ons kan leer uit ons ervarings uit. En ons kan vertrou dat God vir ons sal help hiermee. Soos wat hy die grond gevoed en versorg het, sodat daardie saad kon groei en 'n opbrengs lewer. 'N ander interpretasie van Esegiel 17 is dat hierdie teks ook besig kan wees om te sê dat God 'n sagte deel van die sederboom gekies het, dat dit kan verwys na 'n persoon wat oop is vir verandering en oortuigings, ander oortuigings as wat hulle op hierdie stadium het. Hulle is oop daarvoor dat God met hulle sal werk, en vir God om 'n berg te kies beteken dat sy werk in ons sal troon en dat anders sal kan opkyk en sien net hoe hy betrokke is in ons lewens. Ander mense sal sien die werk wat hy in ons doen. Maar ons kan ook dink aan hierdie groei van 'n boom wat hoog word en dit vergelyk aan mense wat hoogmoedig is. Mense wat neerkyk op die ander rondom hulle. Want hulle sien hulle self as verhewe, as beter as die persoon langs hulle. Hierdie kan persone wees wat sekere hoogtes bereik het in hulle lewens en vergeet het van God. Hulle het dan eerder in hulle self begin glo en dink dat al hierdie dinge wat hulle bereik het, net uit hulle eie gekom het, dat hulle dit voortgebring het. Maar intussen is dit God wat hulle hierdie hoogtes laat bereik het. Hulle het nie hierdie sukses alleen behaal nie, maar God was daar om hulle te help dit te kry. Nou die teks gaan voort met die beeld van 'n hoë boom wat laag word. En dit kan verwys na iemand wat hoogmoedig is, maar weer nederig gemaak word. God bring daardie persoon weer terug af aarde toe. God sal vir daardie persoon weer nederig maak en hulle sal herinner word net wat se invloed God op hulle lewens het. Net hoe afhanklik is hulle eintlik van God. En dat alles wat hulle bereik het, net deur God se genade was.
Nou al hierdie interpretasies van hierdie tekste is geldig. Dis eintlik so mooi om te dink net hoe uniek elke persoon se verstaan van 'n teks kan wees en elke interpretasie is eie in sy soort. Dink net aan poësie. Ons teksgedeeltes van vandag is juis poëties. En poësie is oop vir interpretasie. Enige interpretasie. Nou as ons terugkeer na die oorspronklike doel van Jesegiel 17. Hoekom dit geskryf was vir die mense in 597 voor Christus, dan word dit geglo dat die doel van hierdie boodskap was vir koning Nebukadneser en dat dit ook 'n voorspelling was van Jesus. Hierdie teksgedeelte wat vir hierdie koning van Babilonië bedoel was, is eintlik vir God besig is om vir hom te sê dat hy sien wat hy doen. Hy sien vir Nebukadneser. Hy sien hoe hierdie menslike koning homself ophef en bo ander ag. Hy sien hoe belangrik Nebukadneser homself sien. Oor hy homself as hierdie magtige koning sien wat vir Jerusalem vernietig het, die tempel verpletter het en al die Israeliete uit hulle land uit gegryp het en verstrooi het oor die wêreld. Maar God waarsku vir hom dat God betrokke is. Deur self 'n loot af te pluk en self 'n plek te kies om dit te plant om 'n nuwe boom te laat groei en homself vir hierdie loot te plant, wys dit vir ons dat God betrokke is en dat hy waaksaam is oor sy volk. God gaan 'n koning stuur vir sy mense, maar andersins as koning Nebukadneser gaan hierdie 'n permanente koning wees. As ons kyk na die laaste vers van Jesegiel 17, dan verwys dit ook na Jesus. Want Jesus was eers hoog, toe word hy laag en toe word hy weer hoog. In Genesis 1 vers 26 sê God nie, kom ek maak 'n mens in my beeld nie. Hy sê, laat ons mense maak na ons beeld as ons afbeelding. Ons drie-enige God was nog altyd in bestaan. God was van die, Jesus was van die heel begin af daar gewees. God was nie net alleen daarbo in die hemel nie. Dit is waarna ek verwys wanneer ons sien dat Jesus was hoog, hy was daarbo. En toe maak hy homself laag deur af te kom aarde toe, na ons toe. Hy maak homself 'n mens, en nie net enige mens nie, 'n mens uit Nasaret, 'n baie neergekykte dorpie. Hy word 'n mens wat 'n timmerman is, en 'n mens wat gesterf het op die kruis. 'n Dood wat hom verteenwoordig het as die slegste krimineel wat jy kon kry. Maar Jesus het opgestaan uit die dood en hy het opgevaar na die hemel. Soos daai laaboom wat weer hoog geword het, het hy weer opgegaan. Hy het weer hoog geword soos die sederboom in Jesegiel. Ons is die gevleeldes wat beskutting kry in sy blare en sy skaduwee. En Jesus is ons permanente koning. En soos Markus 4 vers 27 aandui, kan ons volkome op hom vertrou. Die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Ons hoef nie te weet hoe iets gebeur nie. Ons hoef nie te weet wat agter die skerms plaasvind nie. Want wat saak maak, is dat die koninkryk van God hier is. Nie uit ons eie toedoen of verdienste nie, maar uit God se genade. God kyk, hy kyk na ons, hy versorg vir ons, dag na dag en nag na nag. En hy help dat ons sal groei en versterk. Soos 'n magtige sederboom op die Sionsberg sal ons groei, want ons besef net hoe nederig ons moet wees in God se teenwoordigheid. Ons besef hoe teenwoordig hy is.
En hy versterk ons. En hy versorg ons. Ons kan op dit vertrou en ons kan op hom vertrou. Ja, die lewe kan soms baie swaar en onregverdig voel. Ons kan voel asof ons nie 'n breek kan vang nie. En ons wil net moet opgee. Maar wat beide Esegiel 17 en Markus 4 vir ons sê, is dat ons sal weer kan opstaan. Ons sal weer kan groei. Want God sal vir ons oplig. Hy sal vir ons versterk. Ons sal deur moeilike tye kan kom, want God is teenwoordig in ons lewens. En nou elke ervaring wat ons het, of dit goed of sleg is, ons sal iets daaruit leer. Ons kan dalk nie nou, as ons besig is met 'n moeilike tyd, is dit baie moontlik dat ons nie nou die eindpunt kan sien nie. Maar dit kom. Vertrou net dat dit kom. En vertrou net dat God met elkeen van ons is. Kom ons sluit die oë. Liewe Here, dankie dat ons vanoggend nederig in U teenwoordigheid kan wees. Here, ons besef U mag en ons besef hoe teenwoordig U is in ons lewens. Ons sien dat niks onmoontlik vir U is nie. U kan 'n boom wat vir jare lank nie vrug gedra het nie, weer maak bot. Hy sal weer vrugbaar word, want dit is U wil. Here, ons wil nie 'n lewe van hoogmoed leef nie, ons wil nederig wees in U teenwoordigheid, ons wil 'n pad saam met U stap. Daar is soveel kere, Here, wat dit voel asof die lewe teen ons gedraai het. Asof daar 'n sekel kom en ons net afkap. Dit kan maak dat ons moed verloor en net voel asof ons magteloos is. Teneergedruk. Asof ons in ballingskap is. Here, ons bid dat U sal weet dat ons is dankbaar vir hoe U in ons lewens is en alles wat U vir ons doen. Ons is dankbaar dat ons kan groei. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Ons kan groei en U help vir ons om te groei. U versterk vir ons en ons kan in U blare en skaduwee van 'n magtige sederboom kan ons veilig voel. Want U waak oor ons. U sien ons smart, U sien ons nood en U is met ons. Here, laat ons asseblief nie vergeet alles wat U tot in staat is en hoe U in ons harte is nie. Help ons om asseblief altyd te onthou dat U ons oplig en sal help om deur 'n moeilike situasie te kom. Ons dank U, Here, vir alles wat U vir ons doen en ons bid dit in U naam alleen. Amen. Ons gaan nou die slotlied saam sing, wat 'n vriend is U Heer Jesus, en daarna sal ek die seën uitspreek.
Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.